Plaas waar ek groot geword het, is nou meer daar in die Kammiesberge. En hierdie oorlede moeder van my, haar sagte plek tussen diere wat sy gehad het, is haar hoenders. Dis nie die hoenders wat aangehou word in 'n kunsmatige set-up nie. Die hoenders loop meestal daar op die werf rond, maar haar oogappel was so 'n groot rooi haan. Ek het nog nooit weer so 'n groot hoenderhaan gesien nie. Daai tyd, ons was natuurlik nog kinders, en ek het hierdie vindingryke broer gehad met die naam van Gawie. Maar Gawie kon planne maak en hy kon bou, hy was die skependste mens wat ek geken het. Maar daai skepende vindingrykheid van hom het ons Menige die keer. eerste pak slaag gekos. Nou ek weet nie, vandag se kinders kyk, ek hoor nou maar net die nuwe opvoeding gaan nie gepaard met pak slaag nie. Nee. En Nee, mag nie. ek kan net dit sê. Ek sê nie dis verkeerd. Nee, mag nie. Miskien was ons erger geweest, maar in ons geval was 'n pak slaag absoluut noodsaaklik. Jening. Ja. Jening. Iets anders sou nie gehelp het. Maar nou die hoenderhaan het Gawie nou gedoop. Rooster. Rooster het nou vrye gang gehad. Kan ek u net asseblief in die rede val? Ja. Ek ken hierdie advokaat, twee van sy broers baie goed, Corrie en Louis. En ek kan net dink dat 'n moeder van sulke kinders, nou hoor ek nog van Gawie ook, sal moet hare op haar tande gehad. Ja. Ja, kyk, 'n pak slaag. Nee, dit is so, maar dit het haar nou juis sterker gemaak, jy sien, deur die jare. Nou, hierdie rooster, hy sal niks daarvan dink, hy wandel in die kombuis en dan spring hy op die tafel. En jy kan nie vir rooster nou sommer daar afjaag nie. Hy dreig vir jou terug. Jy moet hom mooi vat en dan sit jy hom uit. Nou so kom hierdie Sondagmiddag. Nou kyk, 'n Sondagmiddag na ete was 'n heiligdom, my vriend. Oh, absoluut. Jy kan nie, jy moet daardie stilte tyd respekteer. Daar moet 'n kind nie eers gesien of gehoor. Ja, en jy mag nie suikerbossie gevliet het op 'n Sondag. Maar jy mag ook nie gebrei, maar ek het nou nie baie gebrei nie, maar my suster mag nie gebrei nie, want die naald steek in jou oog. Ja, nee, wel, ja. Ja, en dit praat, ons het nou daai gitaar in die concertina geoefen. Ja. Maar halleluja. Toe, nee. So vat hom net sag. Oh, ja. My broer in die concertina gespeel, speel met 'n liggiese kwella daar. Toe loer my pa daar by die venster. Maar toe sy nou vinnig, toe my pa vra, wat gaan hier aan? Toe sê nee pa, ons oefen net vir môre. Nou maar, om nou te praat van die hoenderhaan. Ons nou uitstap, ons wil nou weg daar na die rivier toe. My broer het nou een of ander kontrapsie wat hy nou daar wil nou gaan doen. Toe sien ek, rooster is op die, wat ons genoem het, die kafhok se dak. Nou dan moet jy vir rooster daar gaan afhaal. Dit is gewoonlik nou, jy gaan nou klim in die leer op en dan gooi jy vir rooster af, dan vlieg hy lekker, hy geniet dit af. Jy kan hom gooi as jy wil, hy vlieg en dan gaan land hy daaronder. Maar daar bo op die dak is nou so ou droë vrugtetjies wat my ma nou daar En lê daar by sinkplaat en droog word. En 'n rooster is daarmee doenig. Ek sê vir my, ek wil net vir rooster gaan afhaal. Hy sê nee, wag. Wag. Hy sê, tel vir my vere op. Daar lê ons nou oral rond. Hoendervere, ons tel op elke handvol en ons daar met die trappe op, of met die leer op, op die dak. Daar het hy nou vir rooster met die klomp vlerkvere. En of hy hulle nou, hy het 'n mes daar gehad en ek weet nie of hy nou die Hy maak hom sien te vlerke. Maar wat hy doen, hy verleng die vlerk, om 'n lang storie kort te maak, hy verleng die vlerk dat die rooster toe dubbel die vlerklengte. Hy nou erg. En daar by die punt het hy hom nou, ja, het hy hom so, hulle tip so bietjie. Dis nou vir- Dis 'n nuwe by hom. Hy wil gaan sit, maar hy kan nie. Ekskuus. Ja, maar dis nou swart en rooi en wit vere. Maar dit maak ons nou nie saak. Nee. Nou Roester het nou, hy het in die operasie, hy het net nou en dan raak hy iets so kwyt. Maar hy dit is nie probleme nie. Hy weet eventueel gaan hy mos nou afgegooi word. En toe my broer nou klaar is met hierdie operasie, toe besef ek nou ook waaroor het gaan. Ja. Hy hoop nou Roester gaan nou verder. Ja. En hy dra vir Roester tot op die kant en hy gooi hom soos gebruiklik op. Maar nie een van ons Roester ook nie, het nie verwag die ligdinamika is nou van so 'n aard. Toe hy begin klap, kyk hy klap ook nou nie te vinnig soos gewoonlik. Hy is nou meer soos 'n arend. Hy nou lang en hy gaan op. Spiere van al. En hoe meer hy klap, hoe hoër gaan hy. En toe is ons nou regtig, ons kele is droog, want dit is 'n angswekkende gesig en die hoenderhang, weet ek, is vir my ma nader, ons het al gewonder, nie nader as 'n kind is. Maar hy is toe later hoor is daar so hoë bloekomboom agter die kap. En daar, ek weet nie of sy krag opgeraak het en of hy nou... Ek is die baasvier, dit is nie maak met hy tyd nie. Hy kry toe hoogtevrees daar. Ja. Ek dink hy het afgekyk. Nou, toe los hy alles. Nou gaan hy so... En jy sien net vere waai, maar toe gelukkig kom sy teenwoordigheid van gees daarom terug. En hy sprei het. En toe die vlerke sprei, toe begin hy swewe, maar nou spiraal hy. En daar waar hy nou so afkom met die swewery, toe is al wat 'n klein dier of hoender op die nou weg. En hulle sit 'n bek op. Almal is wakker. My ma, my pa is toe daar, ons staan nog bo. Ja, die ander goedjies ding nou is 'n valk. Dis reg. Of het Die kyk ze nie. Ja, of 'n pap, ja. Maar 'n groot voël. Want hy was maar nou hierdie vlerke. Hulle is toe nou betyds om hierdie landing te. Roester vat hom daar op 'n, daar so 'n braklandjie gewees wat omgeploeg is. Hy slaat daardie brakland in 'n stofwolk. Maar toe hy daar uitkom, toe hardloop hy so al. En ek herinner Hy was seker maar net op die aarde. Maar ons is nou weerloos. Ons staan weerloos op die kafhok. En ek kan jou sê, daar het my ma ons met sentiment. En Roester was nooit weer dieselfde.